hartstog, drif. Nou God praat met die gemeente van Laodicea, en hy noem hulle lou warm. Dis interessant, dat hy sê vir die gemeente, omdat jy lou is, en nie koud nie, of nie warm nie, sal ek jou uit my mond uit spieg. Ek weet nie van jou nie, ek hou nie daarvan om so iets te lees nie. Elkeen van ons, op een of ander tyd in ons lewe, ek is volgende maand 37 jaar getroud. En weet jy, mense sê, hoe voel jy oor jou vrou? Ek beleef nog al die tyd 'n warmte heens haar. Jy sien, daar's iets wat die warmte moet wakker hou. En dit gebeur so maklik dat iets insluip. 'n geleentheid, 'n situasie waar jy seer kry. En dan onttrek ons. In die bediening beleef ons baie keer dat mense, en vir my die ergste seker wat ek beleef het, was die boer op die plaas. Kom daar en sy vrou is op baie oomblik nie daar nie, vra vir hom, hoe gaan dit met jou? Hy sê, het gaan goed met my. Hoe gaan dit met jou vrou? Nee, ek weet nie, ek het 5 maande laas met haar gepraat. Jy weet, ons is kwaad vir mekaar. En hier kom sy vrou aan, en ek vra vir sy vrou, jy weet ek, hoor jy het 5 maande laas mekaar gepraat, maar ek sien jy is verwagtend. Ja, sê sy. Ja, sê die man, ons is nie so kwaad vir mekaar nie. Maar hulle praat nie met mekaar nie. Nou, jy voel, dis amper asof jy die spanning in die huis kan beleef. Nou, louheid is die waarskuwing, en 'n drif, 'n passie, vir die seun van God, is die teenmiddel wat voorgeskryf word. In Openbaring 3, vers 15 en 16, lees ons die volgende. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie, ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Dan sê hy, maar nou omdat jy lou is, en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uitspieg. Ek glo God is altyd genadig, maar dan leef ek in 'n verhouding, die Here is daar en ek is hieronder. Ek het nie inspraak van die persoon, van die Heilige Gees nie. En dan begin ek vervulling soek in iets. Ek begin baie fliek toe gaan, begin DVD's kyk, begin rondgaan na partytjies toe. En as kind van God, if you've tasted the King of the Kingdom, kan niks jou bevredig nie. Daar's altyd 'n leemte. Daar's niks nie. Jy kan soveel flieks kyk, soveel DVD's. Jy kan soveel parties gaan. En naderhand laat dit jou net leeg. Maar hy sê ook in vers 20, in Openbaring 3:20, kyk, ek staan by die deur en ek klop. Dis eintlik wat Emma gedeel het nou. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Eintlik sê die Here, in ons verhouding staan ek buitekant. Ek wil 'n verhouding met jou hê. Ek wil nie daar buitekant staan nie. Ek wil met jou kan praat. Ek wil hê jy moet met my kom praat. Nou as ons dink aan die woord passie of drif of 'n voorliefde, miskien moet ek ook die begrip van hartstog. 'n Persoon kan hartstogtige liefhebber van iets wees. Jy praat oor iets en onmiddellik is iemand baie opgewonde. Nou, daar's die positiewe en die negatiewe. Elkeen van ons beleef 'n passie vir iets. Word jy, watter passie dryf jou? Watter drif dryf jou? Want as ek deur drifte gedryf word, sal ek 'n probleem ontwikkel. Wat kom eerste in jou gedagtes? Is daar romantiese beelde van intimiteit tussen jou en die Here? Is die Here vir jou 'n werklikheid? Passie beteken 'n verskil tussen emosie en rede. Ek wil iets beredeneer. Iemand kom en stry met my, sê vir my, ja, jy weet, jy moet die Sabbat hou, jy moet dit en jy moet dat doen. Ek sê vir my broer, kyk net vir my. Wanneer laas het jy die liefde van die Here met iemand gedeel? Dat die persoon onder sondebewustheid begin ween het. En hy kry trane in sy oë. Hy sê, ek kan nie.
onthou wanneer ek laas met iemand oor die liefde van die Here gedeel het nie. Die hele tyd is, doen jy dit? Dan wanneer doen jy dit? Hoekom doen jy dit nie? Ek sê broer, dis godsdiens. Godsdiens is 'n diens wat jy wil lewer. En dit het nie verhouding nie. As ek 'n verhouding met my vrou moet hê en sê hoekom? Wanneer gaan jy? Hoekom doen jy dit nie? Dis nie 'n verhouding nie. Dis aanklag. En ek kan nie onder aanklag 'n verhouding hê nie. Ek moet dit besef. Daarom kom die Here kla my nooit aan nie. Hy roep nie uit die hemel toe Eva haar hand uitsteek na die vrug. Hey! Los! Miskien het die liedjie laat staan sulke dinge laat staan daar begin. Jy sien maar, die Here doen dit nie. Anders sou Eva en Adam die hele tyd in vrees geleef het. En die Here wil nie hê dat ek en jy 'n verhouding met vrees hê nie. Passie beteken verskil tussen emosie en rede. 'n Sterk voorkeur of 'n toewyding vir aktiwiteit of 'n konsep. Byvoorbeeld, dink aan Brian Albana op die rugbyveld. Verlede naweek sou hy gesê het, watter passie. Ek sien vir gister gee hulle hom maar 6. Die beste ouens, ou Roan Pinaar en Janie Du Plessis kry 7 uit 10. Maar jy wil iemand sien. Toe hy verlede naweek die 3 druk. Toe beleef mense 'n opgewondenheid. 80,000 mense gister wat na die rugby gaan kyk. Die begin is hulle opgewonde. Daarna is alles weg. Wat maak ek as ek in 'n situasie verloor? Wat maak ek as my span verloor? Wat maak ek as ek verloor? Daar's 'n foto van Sean Bartlett wat die vinnigste sokkerdoel behaal het in die Afrika sokkerbeker van die nasies in die jaar 2000. En toe hy die doel behaal, ruk hy sy sokkerrem oop en daar staan, "Soccer is not my life, Jesus is." Daar's 'n passie. Hy skoor die goal, maar hy sê, "That's not my passion, Jesus is my passion." En toe hy die geleentheid kry met al die oë op hom, televisie se oë, toe ruk hy sy hemp oop. Hy sê, "Soccer is not my passion." Webster's woordeboek beskryf passie. Was my baie interessant. Jesus, van die tyd van die laaste avondmaal tot die kruisiging, beskryf hulle dit as passie. Iets van die Here se passie om in Getsemane deur te gaan, die kruisiging deur te gaan vir jou en my. Verloor nie sy drif nie, sy dryfkrag nie. Passievol bid Jesus 3 keer. Here, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, maar nie wat ek wil nie, wat U wil. Hoe is jou passie in gebed? Ek het een keer gevra, ons was in die tent, en daar's 'n vrou, sy bid en sy sê, sy vra die Here iets. En toe sê sy, Here, as U nie wil nie, gaan ek na die duiwel toe, dan vra ek hom. En ons Amerikaanse prediker, wat jy bedien, hy stap van die kansel af. Hy sê, "Lady, I don't know you. God tells me you go to Jesus and then you go to the devil. Lady, I don't know what you know you are playing with. The devil will kill you. When you don't get what you want, sulk and turn to the devil. He'll kill you." Ek en jy kan nie speel in ons verhouding met die Here nie. Ek sê vanoggend, ek is by 'n groep mans en die ouens sê, "Boys, kom ons gaan na so en so plek toe." En die ouens sê, "Kom ons haal ons ringe af." Ek sê, "Hey, hoekom wil jy jou ring afhaal?" Hy sê, "Hey, miskien is daar 'n oulike meisie." Ek sê, "Jy beplan om jou vrou te kill voor die tyd." Nou, ek dra nie 'n ring nie, want in die gym het hy my vingers seer gemaak. Toe gaan my vrou en ek smelt hom en as jy sien aan haar ring is 2 haartjies aan haar ringvinger. En dis belangrik dat jy dit verstaan. Jy sien, daardie ding is in jou hart. Maak nie saak wat jy doen nie. Passievol kom die Here en hy was die voete van Judas wat hom gaan verraai. Ek glo nie hy het die voete gewas en 'n toon probeer breek. Jy weet, met 'n skierklip.
Wat sou ek en jy doen? Jy weet hierdie ou gaan jou verraai. Ek sê, Here, ek sou dalk hom som op die toon geslaan het met die klip. Jy sien, wat gaan in my hart aan? Passievol breek die Here die brood. Passievol deel hy die beker. Bybelse passie word uitgebeeld in ons verhouding met die Here, in sy verhouding met ons. Die film The Passion of the Christ. Ek weet, dis wreed, maar jy het eintlik nodig om dit te sien. Jare terug skryf 'n man 'n lied. Hy sê, painter, paint it like it is. Nie die Here wat aan die kruis hang, 'n druppeltjie bloed hier, daar hang hy. Hy sê, paint it like it is. The red, the blue, the blood. Painter, paint it like it is. Die Here kom en hy met passie lê sy lewe vir ons neer, word hy vir ons sonde. Dis 'n prentjie van die Here se liefde vir jou en my. Die oomblik wat jou liefde verkil of verkoud, ek wil jou uitdaag. Kyk na the Passion of the Christ. Party mense kan nie daarna kyk nie. Een vrou sê vir my, ek kan nie daarna kyk nie. Ek sê, weet jy, as jy nie verstaan wat dit was om te sê, Here, nie my wil nie, maar U wil, sê nie die hart van God verstaan. Toe die Here sonde word, geskei word van God die Vader, en 'n uitroep, sê, hy's van die begin af, die Here het nie 'n begin en 'n einde nie, ken hy die liefde van God die Vader. En hier word hy geskei, toe hy sonde word. My God, waarom het U my verlaat? Hy beleef verlatenheid. Daar's niks so leeg as 'n verlatenheid van 'n verhouding wat jy met die Here het. Nogtans kan intelligensie passie vervang en rede kan wegdoen met emosie. Soos die man vir sy vrou sê, die vrou vra, het jy my lief? Hy sê, ja. Sê, het jy my regtig lief? Sê, man, die dag toe ons getroud is, het ek vir jou gesê, ek het jou lief. Ek weet 20 jaar later, maar ek sê, laat weet is dit verander. Jy sê, dit werk nie so nie. Jy kan nie so verhouding hê nie. En julle wat getroud is, sal weet waarvan ek praat. Probeer die kruis verstaan, maar 'n openbaring van die kruis en die prys wat die Here betaal het, bring 'n dramatiese verandering in jou lewe. Elke keer as ek ervaar my liefde verkoel vir een of ander rede, kyk ek net na die kruis en ek sien hoe lief hy my het. Godsdiens kan 'n obsessie word. 'n Obsessie. Dis wat 'n obsessie word. Obsessie om sekere goed te doen. 'n Obsessie en godsdiens is iets wat geskei is van 'n openbaring van die liefde van die Here. Jy probeer iets beredeneer, jy probeer deur jou dade God beïndruk. Daarom praat in Hebreërs 6 van dooie werke. Matteus 16, vers 16 en 17. En Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. En die Here antwoord hom en hy sê, salig is jy Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. Jy het nodig om 'n openbaring te kry van wie die Here Jesus is. In die oomblik wat jy openbaring het van wie die Here is interessant, my tyd met Rick Joyner, so 2 dae met hom op Mabula. Ek sê, Rick, praat met my. 25 jaar gebid om weggeruk te word in die hemel, was 10 keer daar. Hy sê, twice I experienced the anger of God. Ek sê vir hom, Rick, praat met my in Afrikaans of in Engels. Was it God the Father? Hy sê, no, it's the anger of Jesus. Ek sê, Rick, what was his anger? Hy sê, godsdiens. Dieselfde wat hy beleef het in die tempel. Mense wat met godsdienst ritueel besig is en nie 'n verhouding met God het nie en ander verhinder om by die Here uit te kom. Hy sê, that still angers God. Passie in die hart is wie jy regtig is. Ek geniet die passie van iemand. Ek geniet die passie
van mense wat 'n passie het, 'n deernis het, 'n geesdrif het. Psalm 103 vers 13 sê, soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here oor hom of oor die wat hom vrees. Hy ontferm hom. Hy sê in Hosea 11 vers 8 in die Amplified Bible, how can I give you up, O Ephraim? How can I surrender you and cast you off, O Israel? How can I make you as Adamah? Or how can I treat you as Zeboim, both destroyed with Sodom? My heart recoils within me. My compassions are kindled together. My heart recoils. Die Here sê, ek verlang na jou. Ek het 'n deernis vir jou. My dogter bly in Johannesburg. Hulle het nog nie kinders nie. My skoonseun is 35. Hy het klierkanker. Sy staan hom by. Kan nie met 'n gesin begin nie. En as ek haar sien, my hart gaan so uit na haar. My skoonseun, verlede week daar, hy kan nie lank staan nie. Daar's niks, die vleis is weg. En as die Here nie vir hom 'n wonderwerk doen nie, gaan hy nie oorleef nie. Maar my hart gaan so uit. En my dogter staan hom by. Sy drop hom nie in sy krisisuur nie. Die Here drop jou nie in jou krisisuur nie. Vrou se verhouding verkoel en sy raak in egbreek betrokke. En die Here is daar. How does he rekindle the love? Hy sê, julle wat geen sonde het nie, gooi die eerste klip. Hy kniel by haar. Hy sê, ek is ook nie hier om jou aan te kla nie. Presies wat Emma gesê het. Die Here wil jou nie kom aankla nie. Daar's nie verhouding onder aanklag nie. Hierdie vrou het egbreek gepleeg. Die wet vereis dat sy doodgegooi moet word met klippe. Nee, ouens sê, kom nou. Hy sê, goed, julle heiliges. Heilig is 'n term van iemand wat dink hulle is heilig. Jy sien, soos die ouetjie wat die aand die meisie uitneem en vir 2 ure praat hy oor homself. Hy sê, genoeg oor my. Kom ons praat oor jou, wat dink jy van my? Jy sien, dis onheilig. Dis nie wat heilig is nie. Jy en my, of jou en my gebed, Here Jesus, kom woon in my in die volheid. Vul my met die passievolle liefde en deernis. U liefde vir mense. Here, kry gestalte in my, totdat u passie, u geesdrif my geesdrif word. Here, dat ek kan omgee vir mense. In die bergpredikasie lees ons die saligsprekinge, en ons lees hoe Jesus passievol met die hardheid van die wet deel, en hoe hy die genade van die Nuwe Testament inbring. 6 keer sê hy, julle het gehoor dat daar gesê is, maar ek sê vir julle, Matteus 5:38, julle het gehoor dat daar gesê is, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, dat julle 'n slegte mens nie moet weerstaan nie. Maar as iemand jou op jou regterwang slaan, draai ook die ander een na hom. Ek weet nie of jy dit al probeer het nie. Ou, jy weet, ons staan voor en ons sê, hit me and make my day. Jy weet van nou te rede om jou terug te slaan. Draai die ander wang. Sê ek regtig bereid. Ek het 'n les geleer van hierdie prediker gaan hy lei hierdie ou apostelvrou na die Here toe en hy gaan sien die ou apostel prediker en toe hy daar kom, toe klap die ou hom. Hy draai toe die ander wang toe slaan die ou sê wel, sy kakebeen af. Maar die Here het nie gesê jy mag nie koets nie. Jy sien, maar as jy bereid om die minste te wees. Daarom sê hy, wees nigter en waaksaam. En wat is my gesindheid? Matteus 5 vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyande moet jy haat. Jy sien, julle het gehoor, die wet sê, maar ek sê vir julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. Hou dit net op die skerm. Die oomblik wat jy mense begin seën wat jou vervloek, begin jy deernis vir hulle beleef. Begin jy iets van God se hart vir iemand beleef. Doen goed aan die
wat jou haat. En bid vir die wat jou beledig en jou vervolg. In my vlees kan ek dit nie doen nie. Maar met die Here se krag, sodat julle kinders kan word in 'n proses van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies, en hy laat reën op die regverdige en die onregverdige. Duidelik sien ons hoe God die hemelse koninkryk skilder, en dit bots met die godsdiens van die tyd. Die Fariseërs het die eenvoudige wette van Moses geneem en 'n monsteragtige, slangagtige stelsel daar gestel. 613 reëls, 248 bevele, 365 dinge wat ontoelaatbaar is. Toe kussing hulle dit nog met reëls, met 1521 verbeterings. Een ding wat ek nooit verstaan as ek in Israel kom nie, as die krag af is, op Shabbat, mag jy nie die knoppie van die huisbak druk nie. So die vloer, die huisbak stop, die Shabbat huisbak, op elke vloer. Want as jy druk is dit werk in 'n sonde. Maar as die krag af is, kan jy die deur ooptrek, dis nie sonde nie. Jy moet net nie stoot nie. Dis 'n terrible ding. Nou kom die Here, en hy wil nie vir ons 'n klomp moeds en moenies gee nie. Geen wonder Johannes die Doper kom, en hy noem die Fariseërs en die Sadduseërs adder geslag. Wat Jesus vir hulle sê in Matteus 23 vers 15, wee julle skrifgeleerdes en Fariseërs, geveinstes, want julle trek rond oor see en land om een bekeerling te maak, en as hy dit geword het, maak julle hom 'n kind van die hel. 2 maal erger is julle. Jy maak iemand wat die hele tyd loop en sê, hoekom, wanneer, jy behoort. Al wat hulle doen is hulle wys vinger. Hy sê dit, julle maak mense van die hel. Wee julle skrifgeleerdes, geveinstes, want julle is net soos gewitte grafte, wat van buite fraai lyk, maar van binne vol doodsbeendere en allerhande onreinheid is. Ek weet nie of jy al in 'n begrafplaas was nie. Dis vreedsaam, die blomme groei, daar gebeur niks nie. Dis baie stil. Gaan na 'n kraaminrigting toe. Dis net goo en poe, maar daar's lewe. Daar's passie. Daar's 'n ma wat haar kind vat. Daar's 'n pa wat na sy kind kyk met deernis. 'n Ma wat moeite doen om die kind te omarm, te borsvoed. Daar's lewe. En God, die kerk moet eintlik 'n kraaminrigting wees. Ja, daar's baie goo en poe, maar daar's lewe. Want as jy die Here begin dien, is daar dinge wat ons mee moet deel in ons wandel met hom. Die bergpredikasie neem Jesus moraliteit en hy vestig dit in die 4 hoeke van die mens se hart. In our language, Jesus would have said, moralize, don't condomize. Teaching my children to condomize is saying, live an immoral life as long as you please, but please just remember to condomize. And if you fall pregnant, well, we've got a wonderful government. We'll just kill the baby, legally. Jesus kom en hy herdefinieer egbreek as 'n verbode sonde van die vlees, en hy maak dit 'n bedoeling van die hart. Hy sê, as jy na 'n vrou kyk om haar te begeer, dan het jy reeds egbreek gepleeg. Ek worstel met die Here oor hierdie gedagte. Ek sê, Here, maar ek het dit nog nie gedoen nie. Hy sê, as jy nie deel met die saad van die gedagte in jou hart nie, gaan die daad gebeur. Deel met wat in jou hart ingaan. Daarom sê in Jeremia 4 vers 4, hy sê, besny julle harte vir die Here. Besny die vooruit van jou hart. Here, my hart dink verkeerd. In Jesaja 36 vers 26 en 27, skilder hy wat hy kom doen. En ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Toe jy tot wedergeboorte gekom het, jy 'n nuwe hart, jy het 'n nuwe gees, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. 'n Jong man
kom by 'n nuwe gemeente, jong prediker. Nou oom kom sien hom, hy sê, jong man, ek wil hê jy moet weet, elke prediker wat hier is, kry ek hier uit, want ek is hard, ek is onverbiddelik. Hy sê, ek wil kyk, laat alles presies en reg loop. En hy skryf sy goed neer, so 8 dinge. En die jong prediker sê, oom, kan ek jou pen kry? En hy trek 'n streep, langs die goed. Hy sê, oom, ek is 'n jong ouetjie, ek gaan foute maak. Ek het nie 'n pa gehad. Ek soek iemand wat nie die appelkar gaan omgooi nie. Maar as die appelkar omgegooi is, die appels gaan optel. Oom, ek soek iemand met deernis vir my as 'n jong prediker, wat vir my 'n pa kan wees, en nie op my trap nie, maar my help. Toe by die 4de ding kom, toe sit die ou oom en huil. Hy sê, Boetman, ek was die fariseer. Ek is die een wat Johannes die Doper addergeslag genoem het. Ek het jong predikers hier vernietig. Vergewe my. Waar kan ek begin? Hy sê, oom, in die kombuis begin jy skorrelgoed was. Hy sê, dan gaan ons kyk wat die Here met jou hart doen. Jy sien, daar moet 'n deernis kom. Ons is nie hier om jou foute uit te wys, en as jy verkeerd getrap het, dan is ons daar om jou pak slaag te gee. Daarom vir jou te sê, daar's 'n God wat vir jou omgee. Die Here kom en hy wil dit mooi maak. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en dit doen. Met 'n herskepte hart en nuwe krag van die inwonende Heilige Gees kan ek kom en my lewe word 'n demonstrasie van die koninkryk van God. Ek wil met jou 'n getuienis deel. I want to do that in English. This is a true story from the USA. 'n Vrou bestuur huis toe een aand. En terwyl sy huis toe gaan in 'n noordelike rigting, is koud buitekant. Die temperature het geval tot onder vriespunt. Op die suidelike baan, aan die suidekant van 'n pad, is 'n kar wat aangery kom. Daar's 6 jong mense in die kar. Vroeër daardie aand het hulle ingebreek by 'n plek met 'n gesteelde kredietkaart. En hulle het $400 se goed gekoop. CD's, kos, iets om te drink en 'n 9 kilogram gevriesde kalkoen. Ook drank. Soos wat hulle nader kom na hierdie vrou, sy aan die noordekant, hulle aan die suidekant. Toe hulle naby kom, gooi hulle die kalkoen uit die voertuig uit, na die vrou se aankomende motorkar. Die kalkoen trek deur die lug, gaan deur haar windskerm en dit breek die stuurwiel en het haar hele gesig pap geslaan. Daar was omtrent nie een been in haar gesig wat nie gebreek was nie. Vrou se gesig was plat geslaan binnekant toe. Sy het die ongeluk oorleef. Sy is hospitaal toe geneem vir rekonstruktiewe chirurgie. Hulle moes haar hele gesig herbou. Elke stikkende been moes hulle vervang. Hulle het titanium gebruik en die materiaal wat beskikbaar was vir die proses. Want party bene was so pap, hulle kon niks daarmee doen en hulle moes dit uithaal. Die koerante vertel van hierdie jong mense se optrede. En hulle sê dat hierdie man 2 tot 3 jaar tronkstraf sal kry. Moontlik 5 jaar. 9 maande later, toe sy okay is, kan sy in die hof inkom met eisters wat nog in haar gesig is. En kom die saak voor. Toe die regter sy uitspraak gee, was daar 'n uitroep in die hof. Hierdie jong man kry 6 maande tronkstraf en 6 maande opgeskort en 6 maande gemeenskapsdiens. Dis al wat hy kry. En hulle skreeu onregverdig in die hof. Hierdie vrou staan op en sy stap na hierdie jong man toe. En toe sy by hom kom, plaas sy haar arms om hom. En sy beweeg
haar hand oor sy gesig. En sy sê, ek gaan nooit weer die mooi vrou wees wat ek was nie. Ek gaan nie jou perfekte gesig hê nie, maar ek is so bly. Die regter gee jou so ligte straf. Want jy's 'n jong man met ontsettende potensiaal. En as hy jou moet bære vir 5 jaar, is dit die toekoms van 'n instrument in die hand van die Here totaal vernietig. Ek en jy kan na 'n storie luister. En dit wek 'n weemoed in ons hart. Daar was nie 'n droë oog in die hof. Die voorblad van die koerant. Groot hoofnuus. A moment of grace to a person who deserved no grace. Jy sien, goed gaan met ons gebeur in die lewe. Wat steel jou eerste liefde? Wat maak jou seer dat jy verbitterd raak? Deel vanoggend, hierdie week is 'n vrou vermoor. Haar keel is afgesny. Ek bel haar ma gisterand, want haar ma was 'n klein groepie leier by Woord en Aksie. Ek vra vir haar ma, hoe gaan dit? Ek sê my innige meegevoel met die dood van jou dogter. Sy sê, ek kom daar, jy en my kind, keel afgesny. Heeltemal oop. Die hele bed is vol bloed. Ek sê en, sy sê ek onthou dat die lewe in die bloed is. En ek maak my oë toe en ek sien my dogter met 'n gebou, nie met hande gebou, ewig in die hemel. Sy sê, want as ek gaan vashou aan bitterheid en 'n haat en 'n wrok, gaan dit my lewe beheer. Ek sê my suster, oom PD het altyd 'n droom gehad, dat die woord jou moet vat, die woord het jou gevat. Al die rede om verbitterd te wees. Hierdie jong vrou van 33, se keel afgesny soos 'n dier. Maar wat doen jy in die situasie wat jy beleef? 'n Oomblik van genade. God se passievolle liefde verander hierdie tragedies in triomf. God se passievolle liefde in ons harte is die teemiddel teen die wêreld. Sy teemiddel teen intellek, teen vleeslike welluste. Galasiërs 5:14 is 'n samevatting van die hele wet. Want die hele wet word vervul in een woord, naamlik jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Kan jy sien, die Here kom nie met al die Joodse wette, sê net een. Hê jou naaste lief soos jouself. Maar hoe het ek my naaste lief? Ek ontdek hoe lief die Here vir my is. Ek ontdek dat ek vir hom spesiaal is. En dan word daardie liefde in my hart verwek. Daar's 'n fokus wat verander. Die fokus is om God lief te hê en mense lief te hê. Jy kan nie van God weghardloop nie. Hy hardloop vinniger as jy. En Gary Kieswetter sê op 'n dag, want vir 7,5 jaar sukkel hy met sy vrou. Sy het 'n neuralgiese toestand en word nie gesond nie. En hy sê, Here, ek gaan my rug op U draai. En hy ervaar dat die Here lag. Hy sê, Here, waarvoor lag hy? Hy sê, ek is alomteenwoordig. Toe jou rug draai, toe sê ek weer voor jou. So waarheen wil jy gaan? Die Here is daar. Ek en jy kan nie van die God van liefde weghardloop nie. Jakobus 1:27 sê, reine en onbesmette godsdiens voor God die Vader is dit, om wese, dit is vaderloses, en die weduwees in 'n verdrukking te besoek, en jou vlekkeloos te bewaar vir die wêreld. Iemand kom en sê vir my, Neville, ek het my passie verloor. Ek sê, wat doen jy in die week? Ek sê niks spesifiek nie. Ek sê, vat een hand. Dan gaan jy hospitaal toe. Dan gaan jy in die groot sale en kyk wie het nie besoekers nie. Dan gaan vra jy vir 'n persoon, kan ek net by jou kom kuier? Kom, ek het gekom om vir jou te kom preek, broer. Jy is hier met 'n sonde in jou lewe. Kan ek net met jou kom praat? By die 3de week sê die persoon,
Iets het in my hart gebeur. Ek ervaar hoe mense in die hospitaal lê, alleen, verlate. En ek kan 'n verskil kom maak. Ek kan kom en 'n leemte kom vul, terwyl hulle die nagmaal elemente uitdeel. Hou dit net tot ons almal het. Die vraag wat ons moet vra, wie is die weduwees en die wese? Die Griekse woord vir vaderloos is orphanos, wat spreek van ouerloosheid en troosteloosheid. My vrou kom nou die aand by die huis en sy is omgekrap. Ek sê, wat's dit? Sy sê, ek is in 'n shack, klein. Daar's nie 10 mense in die shack. Ouderdomme 3 tot 9. En 'n jong meisie van 19 wat hulle oppas, want al hulle ouers is dood aan AIDS. Ek sê, kos, niks as ons dit nie vat nie. Hierdie nuwe jaar gaan ons jou uitdaag om betrokke te raak en om te gee. En jy gaan sien, die vlam van jou eerste liefde gaan weer brand. Daar's 'n wêreld daar buite in nood, wat net wag dat iemand kom sê. En weet jy, dis nie altyd kos nie, dit is net iemand nodig om hulle aan te raak. Vanoggend deel ek in die eerste diens 'n gesig, 'n man het die Here besoek hom. Die Here verskyn aan hom. En die Here vra vir hom, waarvoor het jy hande aan die einde van jou arms? Jy weet nou, dink jy om mee te eet, om my gesig mee te was, my hare te kam. Maar die Here vra nie 'n vraag omdat hy nie 'n antwoord het nie. Soek hom met jou hande aan die einde van jou arms. Die Here sê vir hom, ek is die hoof en ek is jou arms. Jy is my hande. Die hande is daarom vir mense te bid vir genesing, om hulle te seën, om hulle te salf in my naam. Hy sê ewe skielik kyk hy anders na sy hande. Hoe kyk ek en jy na ons hande? Die Here het 'n ander manier. Dis instrumente van deernis. Wat ons uit die skrif verstaan, sluit dit ook die ongeredde in, want hulle het nog nie die liefdevolle deernis van God die Vader beleef nie. Die weduwee sou ingesluit wees wat die Here geken het en toe afgedwaal het. Die weduwee is 'n bruid wat haar man verloor het. Die weduwee is 'n bruid wat haar man verloor het. Miskien het jy in 'n verhouding seer gekry en jy voel soos 'n weduwee. Sy ontbreek van 'n intieme verhouding met haar man en met haar verlosser. Kyk wat sê Jakobus 5 en ek wil hiermee afsluit van vers 7. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkoms van die Here. Kyk, die landbouer wag op die kostelike vrug van die aarde. Die Here kyk na elke siel as kostelike vrug en hy het geduld daarmee totdat dit die vroeë en die late reën ontvang het. Dan sê hy, julle moet ook geduldig wees. Versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is naby. Dis interessant. Ek het vanoggend 'n oorsig gedeel, hou dit net daar. Oor 2013. 'n Ouers bring 'n kind na my toe van 9. Die kind slaap nie in die nag nie. Die kind het 'n eetobsessie ontwikkel. Toe hulle kyk na die einde van die wêreld op 21/12 op Google. Moenie na sulke nuus kyk nie. En die Here vra my net die vraag, van watter boom eet jy? Die boom van die kennis van goed en kwaad, of die boom van die lewe? Van watter boom eet jy? Moenie te mekaar sug nie, broeders, sodat julle nie veroordeel word nie. Kyk, die regter staan voor die deur. Neem as voorbeeld van lyding, my broeders, en van geduld die profete wat in die naam van die Here gespreek het. Kyk, ons reken hulle geluksalig wat verdra. Julle het gehoor van die lydsaamheid van Job, en julle het die einddoel van die Here met hom gesien, dat die Here vol medelee en ontferming is. En Job se hele oordeel was net 9 maande. Net 9 maande. En dan is dit interessant dat die woord sê in die Amplified, the Lord is full of pity and compassion and tenderness and mercy. Ons gaan nou nagmaal gebruik. Vra dat die aanbiddingspan kom. En terwyl ons nagmaal gebruik, laat toe dat die Here net iets wakker kom maak in jou hart. Miskien het iets gebeur en jy het seer gekry in jou verhouding met 'n persoon
En nou het jou eerste liefde teenoor die Here verkoel. En weet jy, ons is 'n span hier vanaand wat jou net wil kom salf met olie. Allow the Lord to rekindle the fire of your first love. Laat net toe dat die Here daardie liefde wakker maak. 'n Paartjie kom sien my en hulle sê vir my, ons gaan skei. Ek sê goed, die Here laat egskeiding toe op een voorwaarde, die hardheid van mense se harte. Wie te harde hart? Nie ek nie. Ek sê okay, dan gaan ons nie egskeiding toelaat nie. Ek sê ek het 'n verwagting van julle. Ek wil hê julle moet 10 dae vakansie vat. Ja, maar ons deel nie eens meer 'n kamer nie. Ek sê ek wil hê julle moet 10 dae vakansie vat, op vakansie gaan. Hier 'n woonstel met 2 kamers, slaap in aparte kamers. Maar elke aand soek julle die aangesig van die Here. En daardie oggend kom julle vir 'n uur bymekaar en julle deel die woord wat die Here vir julle gee met mekaar. Na 'n week, they fell in love again. Because of the washing of the water of the word. Van die Here gee my 'n woord môre as ek my man kry. Here, ek wil sy nek by sy stytjie omdraai. Gee my 'n woord om hom te grind. Dan gee die Here 'n woord om te bless. En terwyl sy die woord deel, begin sy huil. Hy dieselfde. En hulle harte word sag. En die rede vir egskeiding verdwyn. Die egskeidingssyfer onder die Christene, ek praat onder korreksie, is amper 53%. Dit beteken 1 uit elke 2 huwelike misluk. As gevolg van die hardheid van harte. Die duiwel weet wat om te doen om jou passie te steel. Hulle is nog besig. Kom ons wees net in die teenwoordigheid van die Here totdat ons almal die nagmaal element het.